Old Mutual Insure het al diep spore getrap saam met boere in Suid-Afrika en verstaan die werklikhede van boerdery. Khaya Mashologu sluit vandag by ons aan om te praat oor die vertrouensverhouding tussen Old Mutual Insure en die boer op sy plaas. Khaya, baie welkom. Die trust economy of die vertroue ekonomie, soos julle daarna verwys, is belangrik vir julle. Verduidelik wat dit beteken en hoekom dit so belangrik is vir boere. Dis baie belangrik vir ons. En dankie baie. Dis betroubaarheid is die mees belangrikste ding tussen boere, tussen versekeraars, tussen die makelarye. En dis basies die ekonomie waarvan ons praat. Ons wil seker maak dat ons boere verstaan dat ons as versekeraars daar is vir hulle. As daar tydens oestyd, as daar iets gebeur met een van hulle bate, moet ons sekerheid hê tussen, jy weet, die hele ekonomie, tussen ons die makelarye sowel as die boere, dat ons sal volstaan, sal agter hulle staan as daar enigiets gebeur. So dis basies wat die trust of betroubaarheid ekonomie beteken. Nou jy praat van as enigiets gebeur, en dinge gebeur 100%, en dinge loop skeef. 100%, ja. En ons praat hier van onvoorsiene omstandighede. Yes, goed. Ja. So hoe help Old Mutual Insure om daardie vertroue te beskerm? Ons maak seker dat ons voldoen aan ons beloftes aan ons boere. So dit beteken op eise stadium, tydens oestyd, as daar brand op oeste is en so aan. As daar enige skade is op hulle bate, as daar enige iets gebeur onvoorsien, dan maak ons seker dat, jy weet, die eise stadium, jy weet, die hele proses baie, baie glad loop. En ons maak seker dat ons makelarye, die makelaars met wie ons partner, as ek so kan sê, is daar vir die boere, want ek meen, die boer is die mees belangrikste persoon basies in Suid-Afrika. Ek meen, hulle maak seker dat ons kos het op die einde van die dag, en ons moet seker maak dat hulle besigheid baie, baie glad loop. En dis basies waarvan ons praat met die trust economy, protect what is your own. Ja. Jy het verwys na makelaars. Nou die rol van die makelaar staan sterk uit as dit kom by 'n vertroue model. Yes. Hoekom speel hulle so 'n belangrike rol? Want hulle is die tussenganger tussen die boer sowel as die versekeraars. En hulle is so belangrik, want ek meen, die gesprekke in die op die kombuistafel. Dis wat 'n boer soos in onthou. Hulle onthou nie, jy weet, die naam van die versekeraar of waar hulle polis is en so aan. Hulle onthou hierdie one-on-one interaction, as ek so kan sê. So dis wat dit so amazing maak. So hulle onthou daai gevoel van daar's iemand wat daar is vir my op die einde van die dag. En wat omgee. Wat omgee. Ja, ja. Julle verwys na ons beskerm wat jy gebou het. Wat bedoel julle daarmee? So basies, dit vat 'n baie lang tyd om 'n boerdery, jy weet, groot te maak. En ons wil seker maak dat ons die werk wat in daai proses inkom, beskerm. Want die boer, dit is nie soos 'n eendag operasie oornag, jy weet, dit gebeur. Ons wil seker maak dat die boer ten minste alles wat hy het na die volgende generasie kan gee, jy weet. So ons wil seker maak dat daai proses deur generasie na generasie baie, baie glad loop en dat sy bate, alles wat hy gebou het, is beskerm. Ja. Khaya, baie dankie. So het ons gehoor by Khaya Mashologu van Old Mutual Insure. Jy het gehoor, jy kan hulle vertrou, hulle gee om vir jou besigheid en hulle wil graag jou vennoot wees.